Hi Doffel, het jy onthou dis Moedersdag? Wat? Dit ook nog? Nee, ek is besig met my skoolwerk by die huis. Ai, fooi tog, arme ou Doffel. Ons almal moet nou maar by die huis skoolwerk doen. Ja, maar ek is nou al baie deurmekaar. Is mamma nou my ma of my onderwyser? Ja, dis maar 'n moeilike een. Maar eerder mamma as pappa vir 'n onderwyser. Ja, miskien is jy reg. Dalk moet ek maar 'n kaartjie vir mamma maak vir Moedersdag. Al is sy soms so bietjie kwaai met die skoolwerk. Ja, nou moet jy dankie sê vir al die liefde en al die leerwerk wat sy gee. Dit gaan nie maklik wees om so 'n kaartjie te skryf nie. Maar moet ek maar een skryf wat dankie sê vir die liefde en 'n ander kaartjie wat vra dat sy minder skoolwerk moet gee. Ek dink nie so nie, Doffel. Ek dink jy moet maar net 'n kaartjie vir Moedersdag skrywe. Ek hoor wat jy dink, maar ek dink nog steeds twee kaartjies gaan beter werk. Ek gaan sommer nou gou skryf. Ai Doffel, ek dink jy maak 'n fout, maar dis jou saak. Hallo Jessie, waaroor is jy so bekommerd? Ouma, Doffel gaan nou vir mamma 'n Moedersdagbrief skryf om te dankie te sê vir wat sy alles doen. Maar dan wil hy 'n ander brief skryf om te vra dat sy minder skoolwerk vir hom gee. Ai, die Doffel darm. Ek het hom gewaarsku, maar hy steur hom nie aan my nie. So Jessie, het jy vir mamma 'n kaartjie gemaak? Ja, ouma, met baie hartjies en soentjies op. Dit is goed so. Jy het die storie gehoor van die kind wat deur die krokodil aangeval is. Nee, ouma, dit klink erg. Ja, die krokodil het hom aan die bene gegryp om hom in die rivier in te sleep, maar sy ma het hom gered. Dis ongelooflik wat 'n ma kan doen. Ja, maar in die hospitaal toe kom 'n verslaggewer by hom en sien dat hy diep skrape op sy skouers en blaaie het. Die man sê toe hy dog die krokodil het hom aan sy bene gegryp, maar trots sê die seun dat daardie merke nie die krokodil se tande is nie, maar waar sy ma aan hom vasgeklou het. Sjoe, ouma. Ja, Jessie, so hou ons mammas ons ook vas dat die lewe ons nie wegsleep nie. So styf hou Jesus ook vas.